Hooglied vers vir vers, Hooglied 2 vers 3. Chicken Schnitzels, Frequent Flyer en 'n spesiale boksie genade. Hooglied 2 vers 3. Soos 'n appelboom onder die bome van die bos, so is my beminde onder die seuns. Ek het verlang om in sy skaduwee te sit en sy vrugte is soet vir my verhemelte. Dit is werklik een van my gunsteling versies in Hooglied en mag God dit vir jou kom oopbreek. God is die appelboom onder al die bome van die bos. Net soos die ander bome van die bos ook skaduwee gee, net so gee die appelboom ook skaduwee. Maar God gee nie net vir ons skaduwee nie. Hy gee ook sommer vir ons 'n lekker snack, 'n lekker kraakvars appel om die reis nog meer aangenaam te maak. Wanneer ons na 'n ander bron toe hardloop vir 'n oplossing vir 'n probleem, sal dit ons dalk beskerm vir ons skaduwee gee. Maar net wanneer ons na God toe hardloop met al ons probleme, sal hy nie net die skaduwee vir ons voorsien nie, maar ook sommer die reis vir ons aangenaam maak. Die wat wag op die reden van die Here, vind tot rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug. Ek het nou onlangs vir 'n vriendin vir my vertel van 'n probleem wat ek het met my twee Titanic liefdesteleerstellings wat ek ondervind het in 2017. Ek het vir haar gevra, sal jy asseblief vir my bid? Sy het gesê sy sal saam met my bid, maar ek moet sommer oorkom vir ete by haar. Haar man het vir ons die lekkerste chicken schnitzels gemaak. Dit was die appels onder die appelboom. Nie net het ek eerstens na God toe gehardloop vir 'n oplossing nie, God het sommer vir my 'n oplossing gegee, gaan vra vir jou vriendin om saam met jou te bid. Maar verder het ek sommer 'n lekker liefdesmaal gehad saam met goeie hartsvriende. Ek was 'n paar jaar terug 'n SAL Frequent Flyer. Hulle het my beloon met 'n spesiale VIP status. Elke keer wanneer ek saam met hulle gevlieg het, was daar 'n spesifieke kort ry waarin ek kan gaan staan om in te boek op die lugredery. Nadat ek ingeboek het, het hulle 'n spesifieke koffiekamer gehad vir hulle frequent flyer gaste. Ek kon daar gaan sit en gratis koffie, cappuccinos en muffins geniet terwyl ek wag vir my vlug om te vertrek. Dis verder ook hoe ek hierdie versie sien. Nie net kan ons vinnige toegang kry tot God om ons te help met ons probleme nie. Hy sal ons ook wegsteek en vir ons appels gee. Paulus het ook 'n groot probleem gehad, 'n doring in sy vlees. Hy het ook na God toe gehardloop met hierdie probleem, maar God het gesê dat God gaan die doring in sy vlees los, maar op hierdie stadium het God vir Paulus 'n baie spesiale geskenkpakkie gegee van genade om deur hierdie probleem te werk. Dalk was dit chicken schnitzels, dalk was dit toegang tot die VIP Frequent Flyer Lounge, maar God sal vir ons appels gee wanneer ons na hom toe hardloop met 'n probleem. Ruben, Lia se seun, sien sy mamma as hartseer omdat sy pappa liewer is vir sy ander vrou Rachel. Ruben gaan uit in die bos en gaan pluk vir sy mamma baie spesiale liefdesappels om te sê: "Hier mamma, ek is lief vir jou. Ek sien jy word onregverdig behandel." Dalk ontvang jy ook so 'n bemoedigende boodskapie wanneer jou man lelik is met jou. Dalk so 'n mooi bossie blomme van 'n hartsvriendin om te sien, ek sien waardeur jy werk en dit is moeilik. Dit is God se liefdesappels.
Onthou jy die toneel in Armageddon met die diere koekies? Ek dink in my wilde verbeelding, dis dalk 'n uitbeelding van God se liefdesappel vir ons. Mag ons ook so 'n diere koekie, I don't want to miss a thing, oomblik hê saam met God. I really don't think that the animal cracker qualifies as a cracker. Why? Well, because it's sweet, which to me suggests cookie, and, you know, maybe putting cheese on something is sort of the defining characteristic of what makes a cracker a cracker. I don't know why I thought of that, I just... Baby, you have such sweet pillow talk. I got like a little animal cracker Discovery Channel thing happening right here. Watch the gazelle as he grazes through the open plain. Sorry. Now look. As the cheetah approaches, watch as he stalks his prey. Now the gazelle's a little spooked, and he could head north to the ample sustenance provided by the mountainous peaks above. He could go south. The gazelle now faces man's most perilous question. North. So, way down under. Tune in next week. Baby, do you think it's possible that anyone else in the world is doing this very same thing at this very same moment? I hope so. Otherwise, what the hell are we trying to save? I don't want to miss a thing.